Goeiedag, ons het hierdie Sondag gekyk na 1 Johannes 4 vers 7 tot 21 en juist daar ook gekyk na God wat lief het en ons daarom in staat stel om lief te kan hê. Juist een van hierdie maniere hoe ons as gelowiges is, as geloofsgesin vir mekaar liefde wys, is juist om veilige ruimtes vir mekaar en vir ander te skep. Daardeur wys ons ook vir mense hoe dit is om by God te wees, juist deur so selfopofferend op te tree, juist deur ruimte te skep vir ander mense. Een van die groot maniere hoe ons in hierdie nabye toekoms gaan ruimte skep is deur ons gemeentefees. En ons bid dat dit ook vir ons as gemeenskap juist 'n besonderse geleentheid sal wees waarin ons versorg voel deur mekaar en waardeur ons ander versorg. Jy so dat ons ook 'n verskil in ons gemeenskap kan maak. Mag jy ook so ervaar dat mense wat jou ontmoet 'n veilige ruimte by jou sal kry. Mag hulle God se liefde deur jou raak sien en mag jy hulle ook sien dat God se liefde onvoorwaardelik is. Mooi week vir jou verder, totsiens.